Paulus sê dat dieselfde gesindheid wat Jesus gehad het, met ons hê. Jesus se gesindheid was, hy het hom self verneder ter wille van ons. Dit is so 'n aangrypende gedeelte om 'n bietjie oor te dink. Die Vader het nie gesê Jesus gaan word mens en gaan red die mense en Jesus het gesê, ag okay, as dit nou is wat ek moet doen, dan sal ek dit nou maar doen nie. Hy wou dit doen. Hy het homself verneder. Hy het ter wille van ons gekies om soos ons te word. Wat beteken dit om dieselfde gesindheid te hê? Kom skryf Paulus dit vir hierdie gemeente. Kom sê vir die gemeente in Filippi, julle moet daai gesindheid hê. Julle moet die gesindheid hê wat sê, ek kies om myself te verneder ter wille van ander. Ek is bly om vir ander mense van God se koninkryk te vertel. Ek wil dit doen. Nie ek moet dit doen want God sê ek moet dit doen nie. Nie ek moet dit doen om gered te word nie. Ek wil dit doen. Dit is so maklik vir ons as gelowiges om te weet dat ons vir ander van God moet wys, vertel, moet wys. Te weet ons moet reg lewe, om te weet wat die regte ding is om te doen. Eintlik wil ons dit nie doen. Ons doen dit omdat ons bang is vir straf. Ons doen dit omdat ons dit moet doen. Doen dit want dit is soos werk. Moet dit doen, anders kom ek in die moeilikheid. Maar eintlik wil ek dit nie doen nie. En dan eindig baie van ons dat ons dit nie doen nie. Ons gaan werk toe en niemand weet ek is 'n Christen nie. Ons is tussen ons vriende, ons is tussen ons familie en ons lewe nie God vir hulle nie. Want eintlik wil ons nie. Ons is bang vir die gevolge. Ons is bang vir die pyn wat dit gaan veroorsaak. Ons is bang vir die swaar kry wat dit gaan veroorsaak. Dieselfde gesindheid in jou wees wat in Jesus was. Hy het homself verneder. Hy het gekies om te word wie ons nodig het. Wil ek en jy word wat ander nodig het, sodat hulle by God kan uitkom? Is ek en jy bereid om onsself te verneder? Onthou, vernedering, nederigheid, beteken nie dat ek minder van myself dink en myself verkleineer nie, maar dat ek meer aan ander dink. Dat ek meer aan jou dink. Is ek bereid om meer aan die ander mense te dink en wat hulle nodig het om by God uit te kom? En dit te wil doen. Wil ek vandag meer aan die ander mense dink en doen en sê wat hulle nodig het om by God uit te kom? Dit was Jesus se gesindheid. Wat ek en jy vandag. Here God, dankie dat U ons so liefhet, dat U ons wil red. Dat U wil hê dat U ons U moet ken. U bereid is om U self te verneder sodat ons by U kan uitkom. Dat U bereid is om soos ons te word sodat ons by U kan uitkom. Dat U bereid is om te doen wat nodig is sodat ons by U kan uitkom. Help my om dieselfde gesindheid te hê. Om so te wil lewe dat ander by U uitkom. Om meer aan ander te dink as aan myself. Om deur my lewe te wys wie U is. Amen.